Goeiemorgen allemaal, wat een besonderse dag. Ons wil speciaal voor al ons moeders sê, een baie geseënde moedersdag. Wat een kostbare dag, een familiedag. En als jij nog je mama in jouw leven hebt en ze is nog hier, sê asseblief vir haar hoe jou waardeer. Jij wat je mama dalk niet meer heet nie, hou vast aan al die mooie herinneringen. Wat een besonderse dag. Ons sê vir al ons kostbare moeders, geseënde moedersdag. Amen. En mag jy baie lekker dag hê. En mag jy spesiaal voel. Ons waardeer jou. En ons dank die Here vir elke mama se lewe. Nou ek wil baie graag van hierdie geleentheid gebruik maak om die moeder van ons gemeente, my kostbare vrou, om vir haar te sê, geseënde moedersdag. Amen. Ek is baie lief vir jou. En ek waardeer jou, en ek glo allemaal voel so, ons allemaal waardeer jou, en mag jy baie, baie lekker dag hê. Nou, sy het een speciale woord, share gou asseblief met al jou familie en al jou vrienden, druk die share knoppie, en dan geniet jylle die woord, geniet die dag, God bless you. Goeiemorgen allemaal, baie, baie dankie vir die lieflike wense en al die boodskappe wat ons ontvang. En ja, dis inderdaad Moedersdag. En ons celebreit ons mamas vandag, ons kostbare mamas. Jy weet, as dit nie vir 'n mama was nie, was ons nie hier nie. So ons wil hulle celebreit en ek vertrou dat julle 'n heerlike dagie sal geniet in die teenwoordigheid van die Here en dat die Here julle net sal ryklik seën saam met julle familie. Nou ja, die Here het 'n woord op my hart gelê wat ek graag met julle wil deel. Dis 'n kort, maar krachtige woord, en ek glo dit gaan jou stig en jou opbou. Nou, as ek so denk, ek is 'n girl wat hou van handleidings. Ek hou byvoorbeeld van hierdie pamflette wat saam met nuwe masjiene kom. Dis 'n pamflet wat vir jou sê waar om die knoppie te druk, hoe hierdie masjien werk, en as jy hierdie ding draai, dan gaan dit gebeur. So ek hou daarvan, en as al prentjies by is, nog soveel meer. Nou ek weet nie van julle nie, maar die dag toe my kinders gebore is, was al geen handleidings nie. Daar was nie pamflette nie, daar was nie guides, om vir my te sê, wat 'n knoppie om wanneer te druk, om hierdie baba te maak werk nie. So, dit was vir my uitdagend, en soos ek sê, no guides, no pamphlet to tell me exactly what to do with this newborn baby. It will help. It would have helped if I had that few first months just to know how to handle a household with a new baby and no sleep. You know, it would have helped to know when baby is crying exactly what to do. So what do? You do everything. And trial and error, see what works, and you do everything, and you do it again and again. And of course, those teenage years when they have that emotional roller coaster, you don't know exactly what to do as a mom. But you are going with it, and you're trusting the Lord, and you are praying. And you take it day by day. And then, of course, there's those times that a heart has been broken. And you don't know how to fix a broken heart. But then you are there. Us as mothers are there. We are always there for our children. En vandag is dit die woord wat die Here op my hart gelê het. En dit is altyd daar. Hy is altyd daar. Nou ja, jy kan jou prentjie invul, jou lewe lyk anders as my lewe, en daar's baie blanks wat jy kan invul, jou lys is baie langer dalk as myne. Maar die feit van die saak is, jy was altyd daar vir jou kind. En weet jy wat, daar's so baie moets en moenies in die lewe, wat moet ons doen en wat moet ons nie doen nie, en wat is reg en wat is nie reg nie. Maar ek wil vir jou as moeder sê vandag, jy het goed gedoen. Die Here seën jou vir jou pogings wat jy aanwend. Dit wat jy doen in jou huishouding is reg. Want daar is nie
een richtlijn, daar is niet een handleiding, daar is niet een pamflet wat voor ons als mama sê hoe ons dit moet doen en hoe ons dit nie moet doen nie. En natuurlijk werk dit wat voor mij werk nie noodwendig vir my buurvrou nie, of vir my vriendin, of vir my moeder nie. So elkeen van ons stap ons eie pad. Maar weet jy wat, ek wil net vandag vir jou sê, mama, die genade van die Here was en is en sal altyd vir jou genoeg wees. Dit waarmee die Here jou geissue het, waarmee die Here jou saamgestel het, jou samenstelling is precies reg vir jou kinders, vir jou huishouding. Elkeen van ons het van die Here ontvang precies wat jy en wie jy moet wees in jou eie huishouding. Jy hoef niemand anders se huishouding te ran nie. Jy hoef niemand anders se kinders te ran nie. Ja, ons bid vir mekaar en ons dra mekaar se laste en ons inspireer en ons is daar vir mekaar. Maar jy is die mama van jou kinders. Die Here het jou kinders vir jou gegee. En hy het alles vir jou gegee wat jy nodig het om na die beste van jou vermoë vir hulle te sorg. Nou, soos ek gesê, daar is baie do's en don'ts en of een mens altyd reg is, weet jy nie, maar jy stap die pad. Dag vir dag leer ons meer en ons verstaan beter en nou ja, ons maak foute. En ons val steeds, maar ons staan op. En ons gaan aan en ons leer. Maar daar is iets wat die Here, een natuurlijke proces, wat die Here net in ons as moeders geplant het. So die dinge wat ons moet en nie moet nie, het nie altyd so natuurlijk gekom nie. En dit kom steeds nie elke dag so natuurlijk nie. Soos ek gesê het, we are learning along the way. And we are making progress, but it's still a path of learning. As ons net wil leer, sal die Here ons help, en sy genade is vir ons genoeg. So, die dinge wat ons moet en nie moet nie, kom nie elke dag so natuurlik nie. Maar weet jy wat, dit wat wel natuurlik gekom het, is die liefde vir my kinders. Die liefde wat onbeskryflik is vir my kinders. Dis 'n liefde wat die Here net in ons harte geplaas het vir ons as ouers, maar spesifiek praat ek vandag met ons kosbare mamas. Dis 'n ongekende liefde wat net daar is. Daar was tye in die begin wat jy nie geweet het wat om met hierdie baba in hierdie eerste maande te doen nie. Baby is crying all the time, and you don't know which button to press, so you just keep on trying. En daar is soveel dinge wat dagliks gebeur, waarvoor jy nie antwoorde het nie. Maar die liefde wat die Here binne in jou geplaas het, is 'n liefde wat jou niks kan skeer van jou kinders nie. Maak nie saak of dit die 100ste keer is wat jy op en af stap met daai baba op jou skouer nie. Hy is tevrede, so ek is tevrede. En wanneer baba roep, daai eerste huil, daai eerste uitroep, that cry, you will leave everything to be with your baby. En onthou die woord wat die Here vir my gegee het in my hart is altyd daar. Hy is altyd daar. And that said, listen to this word. Listen closely to what I'm going to read to you right now. I'm going to read out of the Amplified Isaiah 49, verse 14 and 15. Listen closely to this. But Zion, Jerusalem, her people as seen in captivity. Now this is the children of God crying out, saying to him the following. The Lord has forsaken me, and my Lord
has forgotten me. Vers 15. And the Lord answered. Now the Lord is replying on what they just said. Can a woman forget her nursing child? That she should not have compassion on the son of her womb? God is asking this question. And then he say, yes, they may forget. Yet I will not forget you. So God is comparing his own love for his children, for us, and especially for the mummies today, because it's Mother's Day, because we are celebrating the mummies today. He's comparing his own love to the love that a mother has for her child. Now, he's also saying it's very unlikely that a mum can forget her child. It's very unlikely. But if so, I, God the Father, is telling you today, I will not forget you. Hy weet hoe lief jy vir jou kinders is. Kyk, moenie met 'n mama sukkel wanneer dit kom by haar kinders nie. Jy sal enigiets doen om jou kinders te beskerm. Niemand raak aan my kinders nie. Verstaan my mooi. Ja, ons leef in 'n vreeslike wêreld en daar gebeur baie dinge en daar het al baie lelike dinge gebeur, ongelukkig, en ek is jammer en my hart gaan uit vir kinders wat verlore is, vir kinders wat sonder mamas groot geword het. Maar weet dit vandag, dat die Here sê, ek los jou nie alleen nie. En ek wil graag lees uit die Afrikaans, die 53 vertaling, dieselfde gedeelte. Jesaja 49 vers 14 en 15. Maar Sion sê, die kinders van God, die Here het my verlaat en die Here het my vergeet. Luister mooi, wat sê die kinders van die Here? En dan vra die Here vir hulle, kan 'n vrou haar suigeling vergeet? Hy weet hoe kosbaar is kinders vir mamas. Hy weet hoe lief 'n ma haar kind het. En dan vat hy hierdie vergelyking. Hy maak hierdie vergelyking tussen sy liefde wat hy het vir ons as kinders teenoor 'n mamma se liefde vir haar kinders. Hy sê dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie. Of skoon hulle sou vergeet. Indien daar 'n moontlikheid is. Dink mooi daarin. Indien, dis skraal, maar indien daar 'n moontlikheid is. Nogtans sal ek jou nie vergeet nie. As ons so rondom ons kyk, in die dag en tyd waarin ons leef, ek wil nie sê dis moeilike tye nie, maar dis vir my interessant. Want ons weet alles sal ten goede uitwerk en alles sal vir ons mooi uitwerk en die Here is in beheer, ons weet dit. Maar toch, is daar mamas wat vandag vra, Here, hoeveel keer moet ek nog bid? Hoeveel keer moet ek nog vir u sê van my kind? Hoeveel keer moet ek nog roep? Het u my vergeet? Het u my verlaat? Ek vra u, Here. Ek vra u soveel keer om te help. En ek wil kom en ek wil vir elke mama sê, al die ouers, almal wat luister vanmôre. Nee, hoor die woord van die Here. Hy het ons in die eerste plek nie verlaat nie. Want deur sy lieflike Heilige Gees woon hy binne in ons.
Hij is bij ons. Hij is altijd daar. Hij het in die tweede plek niet vergeet nie. En elke gebed wat gebid wordt, het hij gehoor. En die antwoord is op pad. God is for us. Who can be against us? Yes, this world is crazy. And people are making crazy decisions. But we are standing firm on the rock of ages. God has been there. He is here today. And He will always be in our midst, close to us. And a loving Father to all of us. Hy het jou nie vergeet nie. Hy het jou nie verlaat nie. Mag dit 'n woord wees van stichting, van opbouwing, vir elkeen van julle vandag. Mag die Here julle ryklik seën. Mag hy julle versterk. Mag hy julle net weer krag gee, wat ons so dringend nodig het. Sy genade is vir elkeen van ons genoeg. Mag elke mama 'n geseënde moedersdag hê. So dit gaan nie oor alles wat jy doen of nie doen nie. Wat jy reg en wat jy nie reg gedoen het nie. Jou liefde maak die verskil vir jou kinders vandag. En glo my, hulle verstaan jou. Hulle verstaan ook die verkeerde, die foute wat ons maak. En hulle is ook lief vir jou. Wees geseend, moeder. Geniet 'n goeie dag. 'n geseende dag. En mag ek vir elkeen van julle bid. En ek strek my hand uit na elke mama vandag. Lord, and I'm praying for the mummies. There's ones that may feel alone today. The ones that have no one with them today. I'm praying for them. But I'm thanking you, Lord, for every mother. Ek dank u, Here, vir elke mama. Seën ons mamas. Lig hulle op. Gee hulle hoop. Mag u genade vir hulle genoeg wees. In hierdie dag en in hierdie tye. Mag u hulle gebede beantwoord. Mag jy hulle krachtig bystaan. Gee hulle wysheid en goddelike insig in die naam van Jesus. Ek seën hulle. Ek pleit u bloed oor hulle. Beskerm hulle op al hulle weë. En dankie dat u altyd by ons is. Dat u altyd by almal, al ons mamas is. In Jesus naam. Mag jy 'n baie, baie geseënde dag geniet, saam met die gesin, saam met die familie. En onthou, vanmiddag, sy uitsending is om 5:00, maak seker, jy mis dit nie, dis gewoonlik 6:00, maar vanmiddag, spesiale 5:00 gebedsdienst, saam met my en Pastoor Henry. Wees geseënd, en geniet die dag. Bye bye allemaal, en maak seker, jy share.